Daar sê goeiemôre aan elkeen wat hier ingeskakel is nou saam met ons hier by die Klein Rooi Rosie Kerkie met ons Jericho projek wat ons vandag het. Nou kom ek gaan u gou vinnig vertel waaroor gaan dit. Ons het vandag 7 pastore wat elkeen 7 minute boodskap gaan bring. Nou toe Jericho ingeneem is, moes die volk Israel 7 dae een keer om die stad stap en op die 7de dag moes hulle 7 keer omstap. Dis waar ons 7 vandaan kom. En dis 'n baie besonderse voorreg om hier te kan wees en u moet dit geniet. Die boodskap gaan ook vandag uit in 70 tale, want deur AI vertaal ons al die boodskappe in 70 tale. So ons het absoluut 'n enorme gehoor wat ons kan bereik, want 70 tale dek 'n geweldige groot persentasie van die wêreld se bevolking en veral nou die wat op Facebook is, want ons doen dit op Facebook Live en ons sal later ook die goed alles na YouTube toe sit en ek weet dat die Here het 'n groot en 'n wonderlike plan. Nou elke pastoor het 'n unieke boodskap. Hulle is nie voorgesê wat hulle moet bring nie. Hulle gaan bring wat die Here op hulle hart gelê het. So dit gaan baie baie besonders wees. En jy gaan sien elkeen het net 7 minute. Daar's 'n klok waar daar hang en hulle mag glad nie oorgaan nie, want dit gaan oor ook wanneer ons die leers moet skep vir die verskillende tale, dat dit nie te groot gaan wees nie, anders te gaan dit geweldig lank vat. So ek is so opgewonde en ek weet die Here gaan vir ons baie ryklik seën. Nou die een met die visie is Dries Viljoen. Hy sal later afsluit vir ons en dan sy storie vertel en ek het ingekoop in dit in saam met my gemeente en ek is so opgewonde. Hierdie gaan 'n besonderse ervaring wees. So pastoor Japie gaan so oor so 'n minuut gaan hy begin bedien. So kom ons gaan net hierdie geleentheid dan open op die regte manier. Ons gaan saam bid en vir die Here vra om te seën. Here Jesus, dankie dat ons hierdie besonderse projek, hierdie Jericho projek kan begin in U naam. Here, want dit gaan alles oor U. En seën elke prediker nou dat dit besonders gaan wees en dat U verheerlik gaan word. Seën elkeen. En dankie vir wat U gaan doen vandag. Here, ons is opgewonde want ons weet daar is niemand soos U nie. Dankie vir die seëninge. Amen.